Vriende, dit is voor mij een voorrecht om samen met jou te keier vandaag, terwijl ons opbouwen naar dit wat ons in Doxadayo tuinroute gaan doen. 50 dagen van transformatie. Ons beginnen we 3 weken daarmee en ons gaan nou opbouwen naar dit toe, naar daar die reeks toe. En terwijl ik nou praat van tuinroute, ik weet niet of jy het weet nie, op hierdie stadium in Zuid-Afrika nog net 2 medailles gewen by die Olympische Spelen. En een van die medailles is gewen door een vrouw wat van hierdie area afkom, Bianca Buitendag. Sy is een surfer. Ze is nog wel een week by local, maar ons is ons nou tuinroute. So ons is een. Ons het een medaille gewen, praat ik nou. Maar vrienden, dit het my bykie laat dink aan surfing en transformatie. Terwijl ons nou bykie inlei die thema van transformatie. Ik weet nie hoe jy groot geword het. Ek het groot geword met surfers. Ons hoërskool was die enigste van sy soort in ons omgeving. Het was in Bellville, maar daarom het daar leerlinge van die strand afgekom, van Melkbos en Bloubergse kant af. En die surfers was, hulle was amper die moderne hippies. Hulle het nou nie gewarrie oor enige iets nie. As hulle wou gaan werk, dan was het maar net om geld te kry om te kan surf. Partij van hulle daggerokers, keier oor naweke, dit was die perceptie waarmee ek groot geword het. En toe gaan studeer ek, en na studies, enigste gemeente, enigste werk wat ik gekry het is in Mosselbaai, en het was in een surfgemeenskap. En ek sal nooit vergeet die 2 keer aankom, en ek hoor dat surfing by Hoërskoolpunt een sport is. Dit was vir my baie vreemd. Hoe kan surfing een sport wees? Die ons het ons altijd gesê, dit is nie een sport, dit is een leefstijl. Jy weet, die soul surfers, dit is een lifestyle. Maar daar was een groot groep surfers hier, wat ook maar die selle houding gehad het, ingesteldheid, jy weet, laid back, waar nie veel nie, werk is nie so belangrijk nie, solank ek kan surf, is die lewe reg. So moderne hippie. Toch was daar die enkele ander ouwens, wat gesê het, nee, daar is potentiaal hier, dit is een sport. En daar was een spanning altijd tussen die 2 groepen. En ek besef nou, ek gaan nou in die moeilikheid wees 10-10-1 by een van die 2 groepen of by al 2. Maar in elk geval, die spanning was daar. Maar stadig het dit verander in ons land. Die wereld baie vinniger. Al hoe meer het surfers atlete geword. Hulle het geoefen, hulle het die naweke omgekeier en dan gaan surf nie. Nee, hulle het geoefen, hulle het streng dieete gevolg. Hulle het nie net gesurf nie, hulle het ander oefeninge gedoen sodat hulle beter kan surf. Hulle is regtig atlete en van die topatlete vandag in die wereld is surfers. Daar was 'n transformatie en daarom vir die eerste keer hierdie jaar by die Olympiese Spelen is surfing een sport waar jy 'n medaille kan wen. Transformatie en ons het 'n medaille gewen hier uit die tuinroute uit. Bianca. Maar toe ek nou dink aan transformatie van surfing, die enigste rede hoekom surfing 'n transformatie ondergaan het, was omdat surfers getransformeer het. En hier is my uitnodiging aan jou. Ons glo hier in die tuinroute area gaan die kerk van Jesus 'n baie belangrike rol speel om verandering te fasiliteer, om dinge beter te maak. Maar vir kerk om te verander, moet kerkers verander, transformeer. En ek weet nie of jy dit weet nie, maar transformatie en oefen en deelneem en wen en beloon is groot in ons geloof. As ons in Jesus glo, is 'n kerndeel van ons geloof, transformatie en oefening. En ek wil graag vandag 'n raamwerk skep, waar binnen ons dan kan gesels, terwyl ons nou opbou na 50 dae van transformatie. 'N raamwerk waar binnen ons kan gesels rondom transformatie en oefening, waar binnen dit sin maak as deel van Godse plan vir my en jou. Maar net voor ons inspring in die raamwerk in. Ek is klaar in die moeilikheid by van die surfers, maar nou gaan ek nou miskien in die moeilikheid wees by jou, want in moeilike tye is daar 'n geleentheid. Al ons leiers het dit vir ons gesê. Paulus oor en oor, dink nou aan Romeine 5, ons haal so graag die hoofstuk aan waar hy sê, omdat ons geregverdig is deur die geloof, het ons vrede by God, en ons roem in die heerlikheid, die hoop op die heerlikheid van God, maar hy gaan aan, en ons roem in die verdrukking, want ons weet die verdrukking bewerk leidsaamheid, en die leidsaamheid beproefdheid, en die beproefdheid hoop. Saam met moeilike tye, verdrukking, kom 'n geleentheid. Jakobus sê presies dieselfde.
achter de loutere vreugde, mijn broers, als jullie in allerhande beproevingen val. Want jullie weet dat die beproeving bewerkt leidzaamheid. En als die leidzaamheid tot volle verwerkelijking komt, is jullie volmaak. Petrus sê dieselfde, by 1 Petrus 1. Hy sê, jylle verheug jylle in God, selfs in die tye wat jylle bedroef word, al is het vir 'n kort tydjie, omdat jylle allerhande beproevingen beleef, en dan sê hy nogal so mooi, die beproeving is iets wat ons geloof suiwer, soos wat goud gesuiwer word, en ons geloof is baie kostbaarder as goud. Paulus, Jakobus, Petrus, die groot drie, allemaal sê, saam met moeilike tye, is daar 'n geleentheid. Een geleentheid vir groei. Groei is transformatie. Niks wat groei, bly dieselfde nie. En hoe sê ons, moeilike tye, jy ken mos die tandepasta beeld, in moeilike tye, as daar druk is, kom dit wat binnen is uit, moeilike tye bou karakter. En dis dan waar ek sal wil inspring, om een raamwerk te probeer skep, wat binnen ons vir paar weke kan opbou, na die 50 dae van transformatie. Karakter, die Griekse woordje karakter, kom net één keer in die hele Griekse Bijbel voor, in die Nieuwe Testament, en dis in Hebreërs. En ek sal graag vir paar minute saam met jou, na Hebreërs 1 en 2 en een stukkie van 3 wil kyk, om hierdie raamwerk te skets, waar binnen, transformatie, oefening, deelneem, wen en beloning sin maak. Want ons is ook soos atlete. Dis mos wat die Bijbel oor en oor sê. So, karakter, karakter, word net een keer gebruik vir Jesus. Hebreërs 1 gaan daar oor, en een groot deel van Hebreërs, dat Jesus word beskryf as meer, hy is superieur, hy is bo, al die maniere wat God in die verlede gewerk het, bokant die engele deur wie God vir Moses die wet gegeet, bokant die profete, Jesus is superieur, hoekom? Want hy skyn God se heerlikheid, en hy is die afdruksel van die wese van God, en die afdruksel is die woordjie karakter. In die wereld van die tyd het baie vername mense, regeerders, een stempel gehad, wat hulle op sagte metaal of op warme metaal sou stempel, en vir altyd sou die metaal dan die stempel van die koning gedraai het. Nou, die stempel is genoem karakter, karakter. Op die sagte materiaal van Jesus' menswees, het God sy karakter gestemp. Jesus wys wie God is. En daarom gaan die hele hoofstuk 1 oor Jesus wat superieur is. Maar in hoofstuk 2 begin hy praat oor ons redding. Ons het die boodskap ontvang by Jesus oor redding. En ons moet ag gee op die boodskap, nog meer as wat die mense ag gegee het op die wet. Ons moet ag gee op die boodskap. Maar hierdie boodskap oor redding is 'n bietjie anders as wat ek en jy dit gehoor het. Hebreërs, die Hebreërskrywer skryf dat want God het die toekomstige wereld waarvan ons praat. So dis iets waar hulle in die algemeen gepraat het, die toekomstige wereld. As ek praat oor die Britse leeuws en springbokke, weet ons allemaal, ek praat nie nou oor een dieretuin of een wildsplaasie. Ek praat oor rugby. Dit was algemeen vir hulle om oor die toekomstige wereld te praat. Die nieuwe skepping van God, waar God hemel en aarde niet gemaakt het, die toekomstige wereld. Redding het te doen met die toekomstige wereld. En die Hebreërs skrywer skryf, God het die toekomstige wereld nie aan engele onderwerpie. Maar iemand het ergens geskryf of getuig, en ek hou so van dit, hy haal nou 'n psalm aan, maar hy sê nie, dis 'n psalm nie. Want dan word, jy hoef nie te weet waar dit staan, en jy moet weet wat daar staan, waar oor die story gaan. Iemand het ergens getuig, psalm 8, wat is die mens dat hy aan hom dink, die mense kind, dat hy hom besoek, eet om een weinig, en hy weinig kan ook beteken een kort rukkie, minder gemaakt as hemelse wesens of goddelike wesens, engele, en eet om met eer en heerlikheid gekroon, en eet om aangestel oor al die werke van die hande, alles wat hy geskep het, het hy aan hom onderwerp. En dan hierdie woorde, ons sien nog nie, dat alles aan die mens onderwerp is, maar ons sien Jesus. So hier is die raamwerk.
Die raamwerk is, Jesus dra God se heerlikheid, want hy dra God se karakter. En omdat hy God se karakter dra, kan God hom met sy heerskappy vertrou. Hy kan die hele skepping nou al, en hy het, aan Jesus toe vertrou. Jesus sê, alle gesag is aan my gegee in die hemel en op die aarde, want Jesus het God se karakter. Daarom kan God hom vertrou met sy heerlikheid en sy gesag. Vriend, is jy nie bly Jesus is koning? Is jy nie bly dat God 'n koning soos homself aangestel het? Jesus, dat God se koning is 'n koning wat soos hy vergewe, wat soos hy nie verwerp nie, maar vernuwe, wat soos hy liefde is, homself gee. Dis die koning, dis Jesus, dis hoe hy heers, want dis hoe God se karakter is. Maar nou, sê die Hebreëskrywer, as ons na Jesus kyk, sien ons eintlik God se plan met die mens. Met ander woorde, God se plan met die mens word sigbaar gemaak deur Jesus. Heerlikheid en karakter. Dis die raamwerk. Daar's 'n plan. Daar's 'n plan wat God met sy toekomstige skepping het, waar hy alles nuut gemaak het. Hy wil het aan mense toevertrou. En hy gaan kan, want mense gaan die draers van sy karakter wees, soos wat Jesus nou al die draer van sy karakter is. En daarom as ons praat oor transformasie, dan het dit te doen met ons karakter. Redding het te doen met ons karakter. Nie net met waantoe gaan ons as ons doodgaan nie. En nie net met die nuwe wêreld wat kom nie, wanneer Jesus terugkom nie, maar met die tipe mens wat ons gaan wees. En nou kom ons by hoofstuk 3 en ek wil jy moet hierdie woorde mooi hoor. En nou gesels ons bietjie net oor prakties. Wat beteken dit vir my en jou dan nou? En ons gaan ons nou die paar weke opbou na transformasie, 50 dae van transformasie, waar ons gaan kyk hoe lyk dit in elke facet van ons lewens. Maar hoor gou Hebreërs 3 vers 1. Hy sê daarom, omdat al die dinge wat ons nou van Jesus sê, en as ons na Jesus kyk, sien ons eintlik God se plan met die mens, dis die raamwerk. Daarom, liewe broeders, wat deelgenote is van die hemelse roeping. Daai deelgenote is so mooi woord, participants, deelnemers. Onthou jy toe Petrus hulle te veel vis gevang het? Toe Jesus sê, gooi aan die ander kant, en hulle roep hulle venote, die ander bootjie, kom help. Dis dieselfde woordjie. Ons is deelnemers. Ons werk saam. Ons is vennote in die hemelse roeping. Ek is so spyt dat van die vertalings dit vertaal met die roeping om hemel toe te gaan. Ons het dan nou nie die plan gehoor. Dis nie hemel toe gaan nie. Dis God wat die hele skepping aan mense toe wil vertrou. Want die mens, want hy gaan kan, want die mens gaan sy karakter dra. En daarom gaan hy die mens kan vertrou met sy heerlikheid, sy heerskappy. So dis die plan. Die hemelse roeping is nie om hemel toe te gaan nie. Die hemelse roeping is om die koninkryk van die hemele op aarde te kan laat kom. Omdat ons karakterdraers is, soos Christus. En dan sê hy, let noukeurig, julle wat deel is van die hele hemelse roeping, deelnemers, medewerkers, partners, let noukeurig op die apostel en hoëpriester van ons geloof, Jesus Christus. Apostel, die koninklike boodskapper. Jesus is die eerste een wat hierdie boodskap aangekondig het, dat God 'n groot plan het met die mens. En dis nie om die mens hemel toe te vat nie. Dis om die mens ambassadeurs te maak van sy hemelse koninkryk. En Jesus het nie net daai boodskap aangekondig nie, hy is die hoëpriester. Hoofstuk 2 sê so mooi, dat hy deel geword het van ons menswees, dat hy ons dood en ons sonde op hom geneem het en daarom is hy 'n hoëpriester vir ons, iemand wat met ons medelee het en hy kan ons help. Jesus het nie net vir ons kom wys hoe die karakter van God is nie, hy is ook die een wat ons nou help transformeer, sodat ons kan word karakterdraers van Christus. Wat 'n karakterdraers van God. So vriende, dis die raamwerk. En as ons dan praat oor transformasie, dan is daar drie dinge wat ek by jou sal wil los. En ons gaan in die weke wat kom nog baie oor gesels. Nommer 1, Jakob sê altyd, jy moet lang lyne span.
Ons in ons wereld sukkel so omdat ons korttermyn oplossings vir langtermyn probleme probeer gee. En dan kom maar nie transformasie nie. Jy moet 'n lang lyn span. Jy moet die toekoms sien. Jy moet weet waartoe God met jou op pad is. Hy is op pad na, met jou na 'n wêreld toe waar hy sy skepping aan jou kan toevertrou, want jou karakter weerspieël syne. Dis waartoe God op pad is met jou. Span daai lang lyn. Vra 'n bietjie aan watter tipe karakter kan God sy heerlikheid toevertrou? Wat 'n karakter weerspieël sy karakter? En natuurlik, soos hierdie vers sê, fokus op Jesus, want dan sien ons hoe lyk hierdie karakter. Maar nommer 2, Jesus is nie net die voorbeeld nie, hy is ons hoëpriester en ons redder. Hy is die een wat hierdie nuwe karakter kom moontlik maak. Jy gaan nommer 2 moet besef dat redding en die transformasie van karakter is deel van God se geskenk aan jou, van die lewe wat hy vir jou skenk in Christus. Dis genade. Dit is wat God vir jou gee. Nie net 'n ander eindbestemming nie, maar 'n ander manier van mens wees. Draer van die karakter van Christus is God se geskenk aan jou. Dis wat dit beteken as ons sê, ons leef nie meer nie. Ons het saam met Christus gesterf en is nie meer ek wat lewe nie, dis Christus wat in my lewe. As 'n ou manier van mense is wat verbygegaan het, daar's 'n nuwe manier van mense wat begin het, die lewe van Christus deur die Heilige Gees nou in ons. En dan nommer 3. Vriende, dis God se geskenk, God se genade, hierdie karakter. Maar God se genade, Engels sê so mooi, God's grace is not opposed to effort. It's opposed to earning. Hierdie karakter gebeur nie van self in my lewe nie. Ek weet dis hoe baie mense dit laat klink, maar dit is nie so nie. Die karakter van Christus is God se geskenk aan ons, maar nou begin ons dit oefen. Net soos 'n atleet, wat talente het, en ek is so bly dat baie atlete erken dat hulle talente ontvang het, al sê hulle nou nie altyd van waar nie. Maar 'n atleet wat 'n talent het, ontwikkel dit met sy oefening, maar jy kan nie die talent skep met oefening nie. Dit word vir jou gegee. Dis dieselfde, hierdie karakter in Christus en deur die Heilige Gees nou in ons, Christus in ons. Daai karakter van God is altyd in Christus, dis nie in my nie. Ek het gesterf saam met Jesus, maar in Christus het ek nou deel aan die natuur van God, God se karakter. Maar nou daai karakter word nie van self my karakter nie. Dis oefening. Dit is effort. Dit is die Nuwe Testament van vol. Ons probeer nie om soos Jesus te wees nie. Ons beoefen godsaligheid. Hierdie spier wat God vir ons gegee het, ons oefen dit. Ons het so mooi uitdrukking in Afrikaans. Dan word dit tweede natuur. As 'n atleet oefen en oefen, kan hy later aan dinge doen en in moeilike situasies vinnige besluite neem, want dis al tweede natuur. Maar dit het nie daar begin nie. Dit het begin by 'n talent wat ontwikkel is deur oefening. Span lang lyne. Onthou, redding sluit 'n nuwe, 'n getransformeerde karakter in. En dit gaan gepaard met oefening, soos 'n atleet. Ek sê wil uitnooi om hierdie 3 dinge te oorweeg, en dan gesels ons volgende week verder, en miskien net as 'n laaste punt, Jesus wat vir 'n kort rukkie minder as engele gemaak is, toe hy gesterf het, ons dood op hom geneem het, om ons karakters te red, sodat ons God se karakter kan weerspieël. Wat 'n groot genade! Kom ons gee ag op die boodskap. Kom ons neem dit nie ligtelik op nie. Kom ons wees nie ligsinnig of vinnig nie. Kom ons maak dit deel van ons lewens deur dit in te oefen. Ek het so gehou van wat Bianca geskryf het op haar Facebook post toe sy wen. Ag, toe sy die silwer medalje wen. Sy sê, "Remember this day. Whenever you need a miracle, God will make a way." God het 'n pad gemaak. Sy het geoefen. Die 2 gaan saam. Dit is hoe karakter in ons lewens transformeer. Kom ons bid saam en dan gee ons ook 'n oomblik van refleksie. Here,
baie dankie dat u een groot plan met ons het. Een plan wat u heerlijkheid insluit, u heerskappy. Dat u aan ons dinge wil toevertrouwen wat ons verstand te boven gaan. Een toekomstige wereld. En dat die plan nou al een realiteit begin word door ons Heer Jesus in ons levens, door die Heilige Geest. Help ons om te focus op die karakter van God in Christus, zodat die karakter ook op die materiaal van ons menswees afgedruk, afgestempel kan worden. Help ons om te oefen met toewijding, help ons om niet die reddingsboodskap lichtelijk of ligsinnig op te nemen, nie, maar om het diep te integreren in ons levens, dat ons kerkers kan veranderen, kan transformeren, zodat die kerk verandering in die wereld kan brengen. Ons bid het in Jesus' naam.